Good afternoon, goeiedag, San Bonani. It's a walk with Mel, and today we've got a very special person on the show. We've got Kobie Pieters on the show. He's a professional bodybuilder. It's so cool. It's die eerste keer dat ons nou 'n professional bodybuilder op die show het, so dis baie groot vir my om vir jou te hê. Baie dankie dat jy so is by ons vandag. Vir die mense wat jou nie ken nie, gaan net so 'n bietjie net so 'n introduction gee van wie jy is en van waar jy kom. Okay, Kobie Pieters, ek's gebore in Kimberley. Dus ek is daar in HTS klaar. Ek het daar by HTS matriek in 2005 klaar gemaak. Awesome. Toe ek Bloemfontein toe. Ek was daar gewees vir 9 jaar. Wow. Ek het IT daar geswat, toe finansiële beplanning geswat. Stunning. En toe het ek net wanneer ek getrek 2012 het ek begin met die Universiteit van Vrystaat. Wow. Toe doen ek deeltyds Business Management Leadership graad. So jy het seker gemaak jy's gecover in die studies. Kant toe, ja, die IT die kant toe, daai so, ja. Lovely. En ek het 2016 met dit klaar gemaak. Okay. Maar ek het toe al intussen getrek, begin 2015, toe trek ek Stellenbosch toe. Toe het my hoofkantoor, want ek het nog 'n voltydse werk, ek werk vir Pyprop. Okay, great. En toe het hulle my verplaas hoofkantoor toe waar dit nou hier so in Stellenbosch is in Dorpsstraat. Wow, en dan obviously is 'n bodybuilder, maar ons almal begin mos maar eers. Ja. Wat wanneer jy like standing your body is solid, maar sê gou vir ons hoe dinge vir jou begin. Weet jy, toe ek afgetrek het Bloemfontein, toe het ons hard geparty, kyk. So tot tussen 18 en 21 het nog lekker hard gekuier. Ja. En toe so along the way het een of twee van my pelle van Bloemfontein af afgetrek. En toe het ek gesê, weet jy, ons het saam gebly, 3-4 maande, ons moet begin iets doen. Okay. Toe het ons by die huis begin oefen op 'n bench met 'n paar dumbbells. Standing. Almal begin by die huis. Musiek, ja, hard musiek aan, twee ouens sonder hemde, all sweaty en awkward. Baie dit geniet. Oh wow. Lekker geoefen en toe eintlik maar net later besef, weet jy, ons moet dalk by 'n gym aansluit. Okay. Jy weet ek dink hy het my meer convince as enigiets anders, ons bietjie by 'n gym uitkom, want ek het nog nooit regtig in 'n gym behoort nie. Wow. Toe sê ek, okay, great, toe begin ons daai jare en toe het een ou na my, ons het seker so 6 maande na 'n jaar toe so ons almal saam geoefen. En ek het maar so 'n bietjie inisiatief gevat en ek het vir ons programme uitgewerk en 'n bietjie navorsing begin doen en so. En dit was seker 2007, 2008. So 'n bietjie begin dabble in dit. En toe een keer toe stap ek af by een gym en daar's een wat in die supplement shop werk en sê vir my, weet jy een bodybuilding doen? Wow. Toe sê ek, weet jy wat randomly dit vir ja, sê. Maar ek het dit nog nooit, ek weet nie wat dit is nie. Sê mense my bodybuilding, ek het nog nooit, weet ek nog nie, soos regtig het ek wat dit is. Ek sê toe, okay, cool, kom maar gaan loer 'n bietjie. Toe sê hy vir my ek moet by die een gym aansluit, toe kom ek by die gym aan. Not a good experience gewees, maar ek dink as jy in dit inkom en jy het een idee daarvan en jy het verwagtinge. Exactly. Jy weet, en dan kom jy daar in en die mense by veral bodybuilders en veral as jy in die sport inkom, veral as jy hoë verwagtinge het, kyk mense jou partykeer, waarmee is jy besig? Jy weet, soos in chill, dude. Ja, relax. Maar ek het dit nie so gesien nie. Ek gesê as ek die werk gaan insit, gaan ek mos nou een of ander tyd dit moet kom. Exactly. As daai ou dit kan doen, dan kan ek dit ook doen. Amen. En ja, toe het ek net so struggle gewees tussen coaches, tussen jy weet, daai tyd nog was ek half tussen werk gewees. Ek onthou ek het IT daai tyd geswat, maar dis dit het nie regtig geld gemaak hier. Onthou ek het so van 8:00 die oggend, 5:00 die aand, partykeer 7:00, 8:00 die aand. En dan doen jy IT na die tyd, want jy weet die baas was my pel, so hy sê nee man, drink 'n paar biere. En ons maak jy laaste paar rekenaars weg, jy weet. Dan doen ons dit tot 8:00, 9:00 die aand toe. So ek het so gewerk en toe kom ek agter, weet jy, toe was my salaris R2700. Oh man. En jy werk so hard. Dis 'n mal, nee. Jy werk hard. Jy werk hard, nee. En ek dink, Jesus, dis die geld nie. Ek sê, hoe survive mense? Exactly. Ek kan nie werk nie. Toe gaan ek oor sales toe. Okay. En ek dink dis half die hele, weet ek glo altyd 'n mensepad het alles het 'n daar's 'n rede vir alles. Jy kan dit nie dan sien nie. Want jy dink wat gebeur met my? Hoe die hel moet ek nou? Ja, jy sien nie die struggle. En
toe al hierdie goed het my so stuk vir stuk geleer, dat om in bodybuilding, wat ek nou geleer het, dat ek nou terug staan en sê, okay, wow, was, jy moet 'n balans hê. Ja. Jy kan nie mentally baie skerp wees en dan dink jy gaan gym toe gaan en jy gaan groot raak, het werk jy. Jy kan nie physically sterk wees en gym toe gaan en dink jy gaan daar groot raak, het werk ook nie. En jy weet, spiritually ook nie regtig, jy kan maar, jy weet, enige die ding spiritually try en dan gaan die muscles daarvan kom. Maar 'n goeie kombinasie van dit, om spiritually sterk genoeg te kan bly, om deur al die life, weet se dramas en nonsens te kom, en nog steeds gefokus te bly. Want die mind het ook op ja, wel, sien, dis net spiritually, vir jou, ek dink jou mood, waar jou mind 'n groot rol speel, maar jou mood en, soos ek dink jy, het gaan alles oor energy. So as jy 'n positive energy en soos jy sê met jou mind, jy weet dit nader aan, want dit begin tog daar. Alles begin tog daar. Jy moet self kan sê ek moet nou opstaan en dit doen. Verseker. So as jy jou energy as jy goed het ek agtergekom dit maak 'n groot verskil in jou lewe. As jy alles wat jy doen aanpak nie met 'n slegte gedagte nie. Mense sê altyd 'n ding wat ek nie meer baie hoor nie. Onthou wat ek sê, moenie 'n slegte gedagte. Moenie, daai is 'n slegte. As jy iets doen en jou redes is nie reg nie. Ek hoor jou. As jy van 'n regte plek afkom nie. Exactly. Die universe gaan jou byt. Yes, ja nee. Jy loop ergens gaan jy vir jou sê. Karma kom. Hy sê vir jou hallo. Even, jy weet, die mense daar buite kan dink, "O, yes, hy's so nice, hy doen so mooi." Maar kyk, as die gedagte nie reg is nie, is die energy nie reg nie. Wow, is funny jy noem dit, ek het vanoggend actually 'n discussion ook gehad met iemand. Ja, verstaan jy? Dit is so belangrik. Wow, was amazing om die storie te hoor en dit is cool want ek leer van dus om ook so 'n bietjie tips, nie dat ek 'n bodybuilder is nie, jy weet. Maar sê gou vir ons, wat was dit jou eerste kompetisie? Vertel ons van die eerste kompetisie, hoe was dit vir jou? Weet jy, sjoe. As iemand jou nou sê, hulle gaan jou nou leer swem en dan gooi jy in die diep kant in, nê? En dan staan hy terug en kyk vir jou terwyl jy dit voel so. Jy kom met die eerste show aan baie overwhelming om te sien al die ouens wat al jare in die game is. Maar ek kan nie nou eerste show was ek dink in Welkom gewees in Vrystaat. En daar aangekom en ek het 69 kg geweg. Ja, ek onthou ek het daar afgedaai, toe kom ek af van 100 kg af. Wat ek omtrent net vet was, so dit so 31 kg verloor. Hoe lank het dit vir gevat om dit te verloor? Weet jy, in 'n totale proses sal ek sê seker 'n jaar, jy weet, maar dan was dit maar dis commitment natuurlik. Ja, en dan was dit onder nou voordat ek die kennis gehad wat ek nou gehad het. Ek meen so om daai tyd 30 kg te verloor was moeilik want jy doen dit op Provitas en ek hoor jou ja. Seker nonsens, jy weet. Basics. Ja, wat as ek nou geweet het iemand sê vir my, weet jy wat, eet net hierdie so. Ja, ek hoor jou. Nie fancy nie, eet net hierdie goed so en jy sal dieselfde resultaat inteendeel beter kry. Dit sou nice gewees het. So toe weeg jy nou 69 by jou eerste kompetisie. 69 by die eerste show. En ek onthou, weet jy, ek sal dit nooit in my lewe vergeet nie. Hulle het my nommer was daai dag 6. En hulle roep altyd die top 6 uit. En toe roep hulle nommer 1, nommer 2, 3, 4, 5 en 7. Toe ek die top 6 gemaak, hulle het so boor my gespring. En daai ding slat jy so slap is op my bors. Ek dink, man, ek moes hard gewerk vir die. Exactly. Iets is hier reg. En dis waar ek dink waar die mind inkom om te sê, okay, nou moet ek gaan terugsit, ek moet re-evaluate wat ek gedink het ek doen. Wat jy dink is reg. Wat ek dink is reg en wat regtig reg is, jy weet. En van daar af dink ek het baie verander. Toe ek terug gaan van daar af, toe besluit ek kyk, ek gaan my coach verander, iemand wat serieus is oor my. Hy gesê nou gaan ek by my nie net dit my hande oorgee na iemand en sê help my asseblief nie. Ek het begin my eie navorsing doen. Baie belangrik. 2009, 10, 11 het ek letterlik seker elke dag net gesit en lees. Lees. En wat ek leer, moet ek gaan toepas. Jy moet apply, ek hoor jou. Apply om te probeer uitsif tussen wat werk en wat wat werk. Ja, body is ook different. Dit is verskillend vir. Maar sien, dis maar ek voel baie keer voel ek dis 'n verskoning. Is dit? As iets nie werk nie, is dit baie maklik om te sê. Dit werk nie vir almal nie. Verstaan jy? Nee, die werk nie vir almal nie. Ek voel met almal se liggame, as jy hoofpyn kry, dink jy het grandpa vir disprin. Niemand het al vir jou gesê nee man, dit werk nie vir my nie. Yes, ek hoor jou. Vir 99.9% van die populasie, as jy reg eet, reg oefen en dan sal jy dit sal uitwerk, Dit sal uitwerk. Ja, ek hoor jou. Ek sê nie almal gaan bodybuilders raak nie, maar dit sal werk. Ek dink van jou visie ook af wat jy wil doen vir jouself. Exactly. Almal het tog hulle eie doelwitte. Natuurlik, ja. En sê gou vir ons, jy het oor see ook getravel wat baie cool is en jy het vir ons gerepresent vir Suid-Afrika. Yeah, buddy. Vertel ons 'n bietjie van daai experiences en waar jy was. Jessie, nee, nou praat jy so van die eerste show en dan onmiddellik so weer na die einde. Ja, nee, ek wil net hierdie manne moet weet van die levels, jy weet, dit was possible. Sien, daai was die eerste show 2009 en ek het ek was oor see gewees die eerste keer. So dit het by 2009, 10, 11, 12, 13, 14,
Dit het my 6 jaar gevat om Sure. te qualify. Ek het 2014 What? die eerste keer gequalify om oorsee te gaan, om te gaan deelneem in die NABBA Universe. Maar ek het my paspoort en goed in tyd reg gekry nie. man. Toe los ek dit, maar was 'n blessing in disguise. Okay. Dink ek so erg pak gekry het. Toe so 14 gegaan het. Toe wag ek nog so 6 maande om 'n bietjie pak te kry. Toe gaan ek Malta toe. Wow. Jy weet ek het besef en jy weet op die grond hier so baie mense my gesê jy moet nog harder werk, jy moet nog dit, jy moet nog dit, maar ek het geweet jy gaan met die mindset om te wen, want ek weet die oggende wat jy opstaan, die diets wat jy moet volg en die werk wat jy moet doen, effort wat jy moet insit, jy doen dit nie vir 'n laaste plek of 'n tweede plek of 'n derde plekkie. So die werk is ingesit, maar toe ek daartoe kom besef ek moet leer, nog baie leer. Ek meen en toe is ek al 6 jaar lank die line. What? So toe gaan ek daartoe en toe ek backstage kom, dan kom ek tussen die kom ons sê maar die groot manne. Ja. En 'n paar van hulle se hand gevat en die een ou wat in my line-up was waar volgens NABBA se kriteria staan jy in jou lengte deel. Okay. So ek is klas 2 of klas 2 gewees voor ek pro geraak het, nou is ek op 'n line-up. Maar die ou wat teen my gestaan het was dieselfde lengte, 'n bietjie langer as ek, maar dieselfde lengte klas, maar hy was soos 110, 115 kg en ek was soos tussen 90 en 95. What? So jy ja, hy het my turn gedoen en ek het op sy turn gedoen. So dit is 'n ek dink 'n British ou gewees, so groot ou. Toe doen ek sy turn en my turn nou met hulle skouers te skuur. En dink jy, weet jy, dis impossible. Ja, maar ek moes eers daar wees. Want die mense sien jou op die foto's, check jy, wow. Dan kom jy in real life en sien jy foto's saam met hulle of wat jy saam met hulle, weet daar staan jy gesels met die ou. Dan check jy man, ek kan dit ook doen. It's possible. Dit is, jy weet die mense in Suid-Afrika baie van ons altyd so bang. Dit is. Want ons kry nie kans om skouers te skuur met die manne nie, want dit kos ons te veel geld om te travel. En die ouens is bang want jy moet invest. Dis die ding. Om oorsee te gaan en te sê as jy nie mense wat dit cover nie, ek meen ek cover al my eie kostes. Wow. Ek en sy het altyd 'n plan maak as ek en Greta oorsee gaan om want ek word altyd iemand saam met hom te help. Ek het dit alleen gedoen 2015. My heel eerste show het ek alleen oorgegaan was ek in Malta. Wow. Baie mooi plek. Hulle het ride in euros, baie duur. Maar as jy oorsee gaan moet jy altyd so vir die supermarkte. Moet nooit die klein shoppies gaan koop want hulle pryse is altyd 3 keer wat dit moet wees. So leer van die specials ook as jy daar is. En alleen oorgegaan en dit was 'n experience om op jou eie dit te doen. Exactly. Om oor te gaan daartoe en daar's niemand saam met jou nie. So alles wat jy ondervind, prosesseer jy in 'n ander manier. Want baie keer voel ek jy mis uit op van dit want jy het iemand saam met jou. Jy weet dan geniet jy meer die experience. Natuurlik, dit was nog fun times. Dis fun times, maar as jy op jou eie is, prosesseer jy alles. Ek dink dit baie geleer daai eerste trip. En 2015 gewees het ek nie gepleis daar nie, maar ek was so happy met ek het nie soos 'n seertoon uitgestaan nie. Jy weet jy's op 'n internasionale stage in die beste ouens in die wêreld en jy's net soos okay, I can do this. Jy weet dit was 'n NABBA World 2015 Malta. Toe sê ek, okay, nou gaan ek 'n bietjie terugstaan toe ek ge-guest post by my sponsors Muscle Dynamics. Hulle doen shows, host of shows in die Weep in Western Province. So het ek guest post by hulle shows en toe maak ek reg. En my volgende show was 2016. Toe gaan ek terug, toe gaan ek NABBA Universe toe. Okay. En dis nou al, as jy ooit gehoor het van die Arnold Schwarzenegger. Yes, ek sien ek het gekyk. Dis die stage waar hulle op deelgeneem het. So, that's amazing. Was 'n groot eer net om op die stage te wees. Yes, dit is groot. Ek onthou dit nogal toe ek op stage was en by die pre-judging, ons het my tan vergeet by die hotel, kan jy dit nou glo? Hele jaar se voorbereiding, jaar en 'n half eintlik se voorbereiding en ons kom maar aan en ons sit en in die rondgehardlopery want ons was ver en ons moes vroeg die oggend op en ons sit goed in en ons sit die goed mooi uiteen sodat ons nie iets vergeet nie. En met die wat ons uit die kamer uit is, het ons die tans vergeet. Oh man. En maar ons het dit nie besef het ons by die venue aankom en ek besef dit, toe doen ons wat ons kan, maar en ek meen as jy baie keer kyk die video en dan sien jy spier wat mannetjie wat daar staan. Kon 'n bietjie te tans om hom gehelp het jong. Maar soos ek sê toe ek afstap toe voel ek bly. Ek weet, dit was die eerste keer wat ek van 'n stage afstap so en ek voel net maak nie saak waar hulle my place nie. Ek is happy met wat ek behaal het, jy weet. Ek het nie top 6 gemaak daar nie. Maar een van die mense in die audience het die mense in Suid-Afrika, die president laat weet ek gaan verseker 4de kom. So hulle was die mense wat die line-ups gekyk het en ek sê ja, jy was verseker 4de. Maar toe was dit so. Maar was daar nice geweest dat die mense in SA vir 'n oombliekie gedink het. Gedink het daar is 'n opsie. Ja, as jy weet. En toe het ek 'n week na dit toe vlieg ek af Ierland of 'n dag na dit toe vlieg ek Ierland toe. Toe was die WFF World Championships aan in Ierland in naby in Dublin. Okay. Toe ek daar deelgeneem het, toe was daar 19 ouens van dit was daar 19 ouens across the world wat daar deelgeneem het. Ek het daar so my line-up gewen. Wow, well done. That's so cool. Yes. En dit was so onverwags
onverwags. Yes, maar jy het dit verwag hè, ja. En jy kom Onverwags. van 'n ander kompetisie ook af, so jy doen maar net jou ding. Ja, jy weet jy daai show gedoen en ek het my so opgestres vir daai Never Universe show. Shame, man. Rondgehardlopery en weet die Ierland show was so chill. Ons het daar aangekom en naaste mense ontmoet. Ek het 'n pel daar gemaak, 'n tattoo artist, Ellen het 'n pel gemaak. Lekker saam geoefen en my na sy gyms toe gevat, na sy huis toe gevat. En dis waaroor dit gaan, hy koneksie. Ja, dis ek weet hy dis waaroor dit vir my gaan, is the journey. Yes. Ek meen die Malta trip wat ek gedoen het was so ge-isolate. Jy weet in 2015 is ek so ge-isolate. Ja. Maar was belangrik. Dit was jy moes dit gedoen het op jou eie. Ja, ek soos jy sê alles gebeur vir 'n rede ook. Exactly. En 2006 toe ek nou in Ierland is en ek enjoy the ride. Jy weet ou vra wat gaan ek eet? Sê ja, kom ons uit die supermark toe ons koop 'n bietjie rys, koop 'n bietjie salmon, want salmon is baie lekker en bekostigbaar. So ek het net salmon geëet in Ierland. Weet jy en ek was so relaxed teenoor altyd as ek op by nasionale stage stap, is 'n mens opgetens en met die trip en die travel en stres is. Dit vat baie. Jy weet stres is 'n groot is een van die grootste vyande van bodybuilder. Cortisol vlak as dit opgaan, hou jou liggaam water terug, dit maak dat jy nie spierbou nie. Dis ja, stres is heavy. So aan die een kant met jou mind en jou spiritual bodybuilding is dit so belangrik om gefokus te bly om kalm te bly, om dit te geniet, om positief te wees. Jy moet jouself tipe van dis 'n practice amper wat jy vir jouself maak. Ja. Soos jy nou na my toe kom 'n bodybuilder en sê ek kan maak wat ek wil, ek kry nie my tyd reg nie. Ek kry nie my arms reg nie. Dan sê ek jy is reg man. As jy glo en weet jy kan nie, dan is jy mos reg. Ek gaan jou nie kan help nie. Maak nie saak wat ek jou wys nie, maak nie saak. Dit begin by die persoon, ja. Ja, dit begin by jou. As jy sê as ek sien waar ek vandag is, as ek nie so harregat was nie en gesê het man, as daai ou kan doen, kan ek dit doen. True. As ek dit geglo het nie, sou ek nie gewees het nie. Wow. As ek gedink het nee, daai ou het beter genetics of daai ou het meer geld. En elke ou se journey is different. Exactly. Party ons moan hulle het die geld en sê ek het ook al die geld. En jy het nog hoeveel keer gegaan al oor, want jy moet dit self doen, jy moet self werk daarvoor. Sê my gou as ek luister na jou, jy's baie passionate, wat hou vir jou motivated om dit elke dag te doen? Ek bedoel as jy het nie net gewen jou eerste kompetisie nie, verstaan jy? En jy hou aan en wat hou vir jou motivated? Die constant growth. Ontwikkeling. Ek hou van ontwikkeling. So kom ek altyd op swat. Ek is altyd met iets besig wat ek either met 'n side project soos nou met die magazine wat ek begin het Supreme Sport Mag, net om aan die kant weet 'n bietjie vir my energy daarin te sit om daar weer te leer iets om publishing en editing werk en daai tipe goed te leer is my hele ander veld. En dit is so cool wanneer soos jy nou mense het genoem van die magazine en dan gee ander bodybuilders die platform om te promote. Is dit al uit as jy nog besig daaraan wanneer kan mense verwag om of waar kan hulle dit kry as hulle vir jou wil support? Ek try om so elke middelmaand om te launch as 'n tipe van 'n report van laas maand. Okay, dis cool. So jy weet die magazines kom altyd in Oktober vir die maand vir Oktober. So die mag is meer van 'n report om te sê Oktober kom uit in middel November. So dan weet jy wat Oktober gebruik het. So November se mag kom middel Desember uit. So ek try nog so rol totdat ons hom op 'n punt kan kry waar ek genoeg hande het. Ek hoor jou. Laat hy kan launch tussen sê die 1ste en die 5de soort van 'n report, maar baie cool. So omdat die handjies nog min is. En as jy niks met jou handjies is ook maar min, so vir die show sê ek as dit totally met jou. Nee, so cool man. En sê my gou jy het jou eie brand ook, maar voor ons daar kom jou naam is The Golden Lion. Hoe het jy daai naam gekry? Weet jy is eintlik ek meeste van die goed ek doen glo ek altyd net soos in 3. 3 is dalk my lucky number. Okay. The Golden Lion was vir my daar was altyd 'n bodybuilder wat ek nou opgekyk het toe ek begin het. Tom Platz, die ou het sulke insane bene gehad. Is dit okay? En sy work ethic hoe die ou gewerk het. Alhoewel ek bedink partykeer slappie want die ou was hy's so lucky dat sy knie daai werk gehou het, nê. Jo, my knie sou dit hou nie. Maar hy het blaatant hard gewerk. Soos in 180 kg of iets het hy gesquat vir iets soos 30 of 33 reps of iets was. Wat nie van die aarde af is nie, hoor. Soos that's levels. Dis next levels. Jy weet, so vir ou dit was my altyd tipe van daai work ethic, weet ek. En sy nickname was altyd The Golden Eagle. Okay. So dit was al vir my The Golden en toe ek in 'n boek wat ek gelees het, The Alchemist. Okay. Nou, ja, en so in Alchemist dan praat hulle baie van en soos ek sê, die goed gebeur en dan kom er jou pad. En dit is met 'n rede. En leer maar dit gaan baie oor die positive attitude en om die goed in alles te sien, ongeag van die posisie, right? En vir my is dit wat Alchemist hulle doel was mos altyd om base metals of wat seem to be normal te verander in goud in. En al wat dit vir my al gesê het, ek kom van Kimberley af wat die diamantstad is mos, né? So is altyd om te sê a diamond in the rough. En ek het altyd daai weet soos ek sê, dit kom altyd van so van mense besef vir jou journey. Dit is so is dit funny, net val so 'n plek, nee. En so die diamant wat jy nou optel en hy's nie geslyp nie, kan 'n miljoen rand werd wees. As jy hom slyp, dan sy helfte die size, maar hy's 5 miljoen rand werd. So dis hoe dit werk in die diamantbedryf, enig wat weet. Kan so 'n diamant kry, val ek hom so halfpad af van sy teen dubbel of triple die prys werd. Yes. So om in dit te kyk en
in alchemy was dit ook so, jy base metals en jy probeer dit in goud inmaak. En dis wat ek voel met alles wil ek dit doen. Wow. Spiritually, mentally, physically. Wil jy soveel as wat jy kan of die beste gehalte van jouself kry. Sure. En ek is ook 'n Leo. Oh, dit maak heeltemal sin. So dit maak sin. Awesome stuff, ek like Leos. Ek is altyd besties met Leos. So jy sien alchemy, Leo en Het werk net mooi in plek, net, ja. Awesome man. En sê gou vir my, jy het vir my vroeër genoem dat jy 'n danser getrain en jy train obviously verskillende mense, maar dit was nou vir my obviously touchy want ek is mos nou 'n danser. Vertel ons gou vinnig van daai experience hoe jy vir haar gehelp het en hoe dit vir haar gehelp het want ek weet daar's mense wat natuurlik kyk wat miskien dalk jou hulp wil nodig. Weet jy, ek het 'n danser keer ek het terug getrain, Porsche van Bloemfontein af. Wat vir my gevang het oor haar, sy het my e-mail gestuur. Is ek het die show gehou waar sy deelgeneem het. Nou as ek shows host, ek baie min van die shows sien ek want ek hardgebrand en goed. En sy stuur toe vir my 'n e-mail, sê vir my, weet jy, sy's nie happy met hoe sy gepleis het nie. Maar ek het raak gesien in haar wat ek aan myself gesien het die eerste keer op stage. Ek het so baie werk ingesit, hoekom het ek nie gewen nie? Ek hoor jou, ja. Verstaan jy? Jy voel baie keer jy wil almal eerste plek trofee gee. Want jy weet almal het gewerk. Op een of ander vlak het almal ingesit wat hulle kon, jy weet. En toe sien ek 'n bietjie vir myself daarin raak. Toe sien ek, weet jy, ek hoor wat sy sê. Toe sê ek van, weet jy, ek hoor wat jy sê. Jy dink dalk jy die regte werk ingesit. Maar jy het nie. Wow. Sê kom ek help jou. En sy het daarmee toe gekom en ons het want toe moes ek die foto's gaan kyk om te sien hoe sy waar sy gedoen het wat ek hoor jou, ja. Toe sê ek, okay, so ek sien die probleem. Ek sê kom met my na die gym toe gym ons 'n bietjie saam en sy het op internasionale vlak gedans. Al die jy weet, as ek nou sê ek baie onkundig in dit en maar jy weet rambas en hierdie tipe van ek sien salsa types en ek hoor jou. Sy het dit gedoen en sy was baie goed. Sy het baie internasionale trofees gehad. Maar die een ding wat sy gesukkel het mee is om in te bly. Weet as jy 'n bietjie gesukkel met jou gewig gegoed, is dit moeilik om daai tempo te hou want fiksheid baie vinnig ja. Yes, want die fiksheid is daar, maar as jou liggaam swaar is of nie functional is nie, sukkel jy. En ek wat ek gedoen het gesê as ons die vet gaan wegtrim en ons gee vir jou bietjie meer muscle, bietjie meer krag. En dit het haar hele performance verander, heeltemal. En ook haar as 'n persoon verander. Jy gesien hoe confident ook seker. Ja, was sy altyd vasgesit het met issues met mans en met dit en met dat en want sy was 'n enkel ma gewees, jy weet. En het sy nou gekom op 'n punt wat sy was self-reliant. Wow. Ons altyd 'n grap mekaar gemaak en sê ons gaan een of ander tyd gaan ons so swat dat hulle ons moet dokter noem. Wai, I love it. Ek kan sê altyd as mekaar groet dan sê jy, "Hey, dokter." Ek sien wat jy sê is eintlik like die positive environment wat jy ook skep vir iemand anders wat oefen. As daar mense is wat dalk kyk wat dalk wil train met jou, hoe kan hulle kontak maak met jou? Weet jy die maklikste gaan wees om my dalk te e-mail. E-mail my sommer at info@supremesport.co.za of die internasionale info@supremesportmagazine.com. Dit sal die maklikste wees. Awesome man, want ek consider dit self mense, so ek weet dit klink goed. En dan sê gou vir my vandag enige challenges wat jy geface het in jou karriere sover. Ek weet ons almal face challenges as jy 'n paar kan noem en dan ook highlights. Jessie, jy weet alles wat jy nou al sal kan dink. Ek het een van my ouers verloor vroeg in die bodybuilding in my bodybuilding carrière. Ek het al die kos is nie goed, ek moes ook myself gedra het my bodybuilding carrière. Ek het nou al getrek 2-3 keer, ek moes trek van Bloemfontein af. Ek baie rond getrek en om nou in die middel van 'n prep 2015 heeltemal jy bent om oor te trek hierdie kant toe en dan met al die drama wat gaan natuurlik om met huis te skuif jy raak nou soos 'n kluisenaar jy weet jy's net in jou huis in die gym jy weet of al en dan maandag tot Vrydag werk. Ek dink 'n moeilike ding was om te time manage. Want as jy begin met dit voel dit jy wil al jou tyd insit. Voel dit jy wil alles gee, jy wil niks mis amper. Jy wil 2 uur die oggend, jy wil 2 uur in die oggend by die gym wees, jy wil 2 uur in die aand by die gym wees en dan wil jy cardio doen. Ek onthou ek het vir een SA's reg gemaak want ek die oggend my trainingpartner gekry wat Azar Debo was. Weet of julle ons sal weet L Debo was mos 'n baie goeie akteur gewees en daai het 'n komedian. Okay. Nou sy seun Azar Debo was my trainingpartner. Ou het seker die beste genetics wat ek in my lewe gesien het. Wow, amazing. Hy het 'n bietjie Libanese bloed in hom. Ek dink daai genetics gee hom 'n voordeel. Sê jy. En want as ek kyk na my sponsors Mohammed hulle Muscle Dynamics, hy kom ook van Libanon af en hy het die beste iets in hy water papie. En so weet jy wat ek gesien het toe ek saam met hom basically na jare toe getrain het agtergekom dat daar sal altyd obstacles wees.
dit gaan nie, ek meen, om te sê, ek het my werk al 'n paar keer tussen dit werk geskryf, want ek weet wat se kant toe ek gaan nie. Ek het al 1 maand, ek onthou ek het vir kommissie gewerk, en toe kom my die kommissie verval dit, of hulle noem dit lapse in die bedryf wat ek was. Yes, ja. Toe was my salaris minus 900 en iets rand gewees. So wys my by, ek gaan na my baas toe, ek sê hom, gaan julle geld by my aftrek hierdie maand, want ek kan vir jou sê, daar's nie geld in die rekening nie. Jy kan dit aftrek. So hulle nee, daai minus gaan net oorgedra word volgende maand toe. Nice. So jy moet werk. So jy het nog nie geld daai nie, want is kommissie, en nou weet jy daar wag klaar vir jou minus 900 rand. En dit was maar net, dis maar net. As mense sê dit nie geld nie, glo my, ek verstaan. Ja, jy weet exactly hoe dit voel. Ja, maar dit is 'n keuse wat jy gemaak het vir jouself. Op die einde van die dag, as jy net, ek sê altyd, as jy solank jy net die werk kan insit. Is om weet ek kon ook nie altyd proteïen koop nie. Ek is nou bevoorreg om ek het vroeg het geleer om vir supplement companies te werk en dan kry ek hier en daar gee hulle my maar jy moes sacrifice, dit was 'n sacrifice. Dit was nie net verniet gewees nie. Nee, naweke vir my moes ek moes werk maandag tot Vrydag deur die week. Dan het ek on the side sales gedoen vir supplements en so waar ek kon. Dan het ek naweke gewerk Saterdag en Sondag van 8:00 die oggend tot 1:00 of 2:00 die middag by die diskems om te try, want as jy vir die brand wys dat jy omgee, dan sal hulle bietjie vir jou omgee. Hulle gee ook om, ja, ek hoor jou. So elke nou dan kry ek 'n boks van daai protein chocolates of ek kry 'n bietjie whey protein. En die geld wat by hulle maak, gebruik ek weer om vir my protein te koop. Jessie. So jy's eintlik uitgesoek wat mine betref, jy moet jou goed mooi balance hoe jy. Yes, maar dit vat tyd. Jy weet jy kan nie, ek sê altyd as jy kan begin time manage, as jy vir jouself 'n uur uitsit en sê of jou dag in ure of 2 ure opbreek en sê dis wat ek gaan doen in daai tyd, dan is jy baie produktief. Is maar net om konstant probeer produktief wees. En as jy nie produktief is nie, moet jy ontspan en goed ontspan. Well said. Ek voel dis 'n Dr. Phil kind of bodybuilding interview. Ons kry sommer nou personal advice. Ek laaste 2 vragies, highlights in jou karier wat jy vir ons kan deel mee. Wat is jou die nice moments wat jy met ons kan deel? Weet jy, ek kan onthou 1 of 2 of 3 keer wat ek met my vriende die stage gedeel het. Dit was my baie lekker. As ek saam met ouens wat ek either hulle gehelp het in hulle preps en neem hulle saam met my deel op stage. Ek het 'n keer ouetjie geprep vir 'n show. Ek was nie heeltemal in shape want ek het reg gemaak vir die oorseese trip. So was ons so 4-5 weke uit, maar toe wen hy die overall show. Ek het hom geprep vir die show en toe wen hy. Dis my altyd great as jy ouens kan betrokke maak en hulle kan sien ek help hulle eerlik. Ek sien net dat hulle try. Ek hoor jou. Maar jy kies om of hy wen nie. Jy weet, want ek weet daar's baie egos in hierdie sport, maar ek bedoel, jy super chilled oor of die next ou wen en dis eintlik op die einde van die dag is dit net op daai dag. Ek meen as die bodybuilders wat ek gewen het, ek glo nie ek is beter bodybuilders as hulle nie. Ek was dalk in die judges se opinie beter op daai dag. Ek hoor jou. Volgens wat hulle kriteria was. Ek kan vir jou waarborg as die ander ouens se familie op die lyn gesit het, daarso was ek nie beter. Nee, dan was jy uit. Jy was in my eerste ronde uit, ja. Stunning, ja. En 'n ander highlight vir my was natuurlik om my pro-kaart te wen. Om jou pro-kaart te wen, 'n professional license. Ekskuus, na 7 jaar. Yes, dit vat baie jou. Is baie werk en om terug te staan en te sê finally. Wow, that's amazing. Is ja, is lekker. Wow, that's lovely. En dan social media, hoe kan mense vir jou support as hulle vir jou wil? Nou, ek weet ek kan my check op Instagram, Twitter, Facebook, Kobie Pieters of The Golden Lion. Awesome. Dis daai brand wat jy net van gepraat het. Ek is besig met 'n clothing brand in mekaar te sit, maar dit gaan baie oor om in jouself te invest. Okay, nice. So dit gaan wees oor ek sê altyd nou fear no doubt. Jy moet nie twyfel wat jy doen nie. En jy moet nie bang wees nie. Stunning. Nie bang wees vir die werk nie. Weet jy, ons het eintlik nou advies gekry op elke vraag wat jy. Ek is so inspired. Honestly, want wat jy sê inspire vir my as 'n danser ook. Want wat jy sê maak baie sin as 'n battle. Want ek doen baie battles en dit maak sin. Jy is nie noodwendig beter as hy persoon of hulle is nie beter as jy nie. Dit is net op daai dag. So alles wat jy sê maak baie sin. So baie dankie dat jy gedeel het vandag met ons. Ons waardeer. Ek dink ons moet eintlik 'n dag follow vir Kobie wat hy doen. Ons moet so 'n dag met jou boek dat ons kan vir jou follow wat jy doen en ek dink dit gaan baie inspirerend wees vir baie mense want ek is vandag geïnspireer. So baie dankie vir jou tyd. En ons wens jou alles van die beste toe vir die toekoms. Dankie Melissa, was lekker. Awesome stuff, man. Walk with Mel, people. That's it from us signing out.